Wanneer ons gebruik wil word deur God, Henk, wanneer ons deur God gebruik wil word, dan soek ons mos datums, tye, instructies, een plan, ons soek protokol. Is ek reg? So God moet aan my een duidelike plan gee oor wat is my pad vorentoe in Godse koninkryk. Ek soek een duidelike plan. Wie het een duidelike plan nodig vanavond vir hulle lewe? Een duidelike plan. Wie wil in Godse plan wees? Wie wil in Godse wil wees? Goed, het God al vir jou gesê, wat is sy plan vir jou lewe? Die meeste gaan sê nee. Ons allemaal wil vir God iets beteken. En ons wil hê dat ons moet gebruik word deur God. Maar ons soek details. Is ek reg? Marius, ons soek details. Wanneer, hoe, datum, tyd en details. En het is so. Met ander woorde, ons wil riglyne hê, ons wil instructies hê, en ons wil weet waar ons staan. Dis die menslike element. Met ander woorde, ek maak somme. Met ander woorde, ek soek God in die calculation, ek soek God in detail, ek soek God in riglyne, en ek soek God in instructies. Ek het vir jou nuus, hy funksioneer nie so nie. Ok, nou lees jy gauw saam met my Rigters hoofstuk 13. Julle ken die story van Samson? Wie ken die story van Samson nie? Hy was een baie sterk man gewees, en hy was geroep amper soos die selwe manier soos wat Yeshua geroep was, in termen van sy geboorte. Ek lees vanaf vers 3. Maar die engel van die Here het aan die vrou verskyn, haar naam is jy bekend nie, en vir haar gesê, kyk, jy is onvrugbaar en het geen kinders gehad nie, maar jy sal swanger word en 'n seun baar. Vers 4. Nou sê die engel, neem jou dan nou toch in ag en drink geen wijn nie. Sy mag geen wijn drink nie. Of sterk drank. Of sy eet iets wat onrein is nie. Want kyk, jy sal swanger word en is seënbaar en geen skeermes mag op sy hoof kom nie, want die seën sal van die moederskoot af een Nasareer van God wees en hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne. En Manoach het door die Here gebid en gesê, ach Here, laat toch die man van God wat u gestuur het, nog een keer na my toe kom, sodat ons kan leer hoe ons moet maak met die seun wat gebore word. Kyk vir my, Vader, laat hierdie man terugkom om vir my instructies en riglyne en 'n plan en calculations te gee, wat moet ons met hierdie seun maak, wat hierdie man vir my vrou gesê het. En nou bid hy. Hy roep die Here. Vers 9 gaan jou vanavond laat een beksamie maak. Vers 9. En God het geluister na die stem van Manoach. Kan ek vanavond vir jou sê, God hoor jou stem. Kan ek vanavond vir jou sê, hy ken jou stem. Hy het Manoach se stem geken. Dis ek om hy Manoach uitgekies het. Ek wil vanavond vir jou sê, God ken ons stem. As ek en jy om hulp roep, sal hy antwoord. Hy sê so in vers 8, en Manoach het tot God geroep en hy het gesê, stuur hier die man na ons toe. Kyk gauw vir my. Voordat jy bid, antwoord God. Voordat jy spreek, het hy reeds die antwoord vir jou gegee. Hierso is die bewys. Hoor wat sê Manoach? Hy sê, stuur hom sodat ons kan leer. Met ander woorde, God het my vrou 'n opdrag gegee. Ek gaan haar gebruik kragdadig, maar nou soek ek 'n plan. En God het geluister na die stem van Manoach, sodat die engel van God nog 'n keer na die vrou gekom het, terwyl sy in die veld sit en haar man Manoach nie by haar was nie. Hy sê, stuur hierdie man weer na ons toe. God werk nie op die manier hoe jy bid nie. Hy stuur die engel weer na haar toe, nie na hom toe nie, na haar toe. Toe staan Manoach op en hy loop agter sy vrou aan, want God antwoord haar, maar hy antwoord my nie. Hy stuur die engel weer terug na haar toe. Ons is nou by vers 11. Toe staan Manoach op en loop agter sy vrou aan, en hy kom by die man en hy vraag vir hom, is u die man wat met die vrou gespreek, hy is sommer kwaad, die vrou gespreek het, en die engel sê vir hom,
ja, ek is. En daarom vraag me Noach, so as die woorde nou uitkom, met ander woorde, as die woorde nou waar is, wat moet die leefwijze en die werk van hier die seun wees, so ander woorde, as jou woorde waar word, wat is die plan wat God vir ons gegeet? Ek soek details. Dis wat ons met God doen, nee. En hy staan met hom en praat en hy sê vir hom, ek was daar die man. Hy vraag my die vraag en hy vraag vir my, so wat is die instructie wat ons moet kry? Voetwerk. Precies wat ek vir jou gesê het. Gee ag op wat ek vir jou gesê het. Jy is hulle seënbaar. Kyk na die voetwerk. Kyk na die voetwerk. Precies wat ek vir jou gesê het, gee ag op my woorde wat ek vir jou gee. Jou seun mag nie onrein eet nie. Jou seun mag nie sterk drank drink nie. Jou seun se hare mag nie gesny word nie. Met ander woorde, hy gee haar die inligting, want hy kan dit nie vir Manoach gee nie, want Manoach is nog nie reg om die instructie te ontvang nie. En ons lewens, dan vraag ons vir God sy plan vir ons lewe, maar ek dink nie ons is reg om die plan van God in ons lewens te kan ontvang nie, want as God vir my gesê het waardeur ek moes gaan in die bediening, as hy my voorheen my plan gewys het, was ek nie vanavond in die bediening nie. Maar 5 jaar gelede was ek nie reg vir die antwoord nie. Ek was nie reg vir die plan nie, en God sê vir my, in die voetwerk van die engel is so perfect, en hy, al wat hy vir my sê is, vertrou jy my? Vertrou jy my? As ek jou moet vertel wat jou plan, datums, tye, oorlog, fights gaan wees, hoe jy gaan trek van een plek na die ander plek, ek was eintlik in die woestijn. Maar Noach vraag toe vir hom, wat is die plan? En baie keer verander God sy voetwerk en hy gaan terug na die oorspronklike, plan. En ek skryf vanmiddag hier die woorde. Ek skryf vanmiddag hier, baie keer verander sy antwoord. Want ons het detail nodig en al wat God vir my en vir jou vraag is geloof. En as ons geloof het, dan kan ek en jy ver kom. Kyk gou hierso. Toe sê die engel van die Here vir Manoach, vir alles wat ek aan jou vrou gesê het, moet sy haar in ag neem. Met ander woorde, hierdie ou bly weer in die derde persoon. Hy bid, God antwoord haar. Want Manoach is nog nie gereed om die plan van God te snap, sê, maar sy is. Wat jy moet doen is, maak jou oë toe en word gelei in geloof en hou sy voete dop. Hou die voete dop van die lewende God, want as hy draai, dan draai jy saam. As hy die kant toe draai, dan draai jy saam. Ons is so geneig om die hand van die lewende God te volg wat reg is en sy gesig te soek. Maar wat van as hy sy voetwerk verander ter wille van jou vooruitgang? Vrou het 'n seun gebaar en hom Samson genoem en die kind het groot geword en die Here het hom geseën en die gees van die lewende God het hom beginne drywe in die laar tussen van Dan, tussen Soria en Estoal. Sê baie keer dan soek ons God se plan. Maar ek wil vanavond vir jou sê dat 95.5% is ons nie gereed vir die plan wat God vir jou lewe het nie. Pas op wat jy God vra. Want as God het vir jou gaan openbare, gaan jy sê, ek sien nie kans vir dit nie. Ek sien nie kans vir dit nie, want ek kan ek vanavond vir jou sê, dat die plan van God vir jou leven is dalk nie een makkelike journey nie. Dus ek om my vir Petrus gesê het, Petrus, jy gaan een akelige dood sterf vir my. Want Petrus het opgevra, nou wat van my plan? Een keer moet ons bykie begin stil raak in ons gees, om te sê, Vader, gee my nie die geloof, om die voete dop te hou, wanneer die richting verander, dat ek sal volg. Ek sien verander, hou sy voete dop. Hoekom sy voete? Want die woord van God is een lamp vir my voet, en een licht vir my pad. Kom aan kerk. Jonies, hy het jou geroep, toe jy in die moederskoot was, het hy jou by die naam geroep, that's good enough. That's good enough. Hou op datums en richtings en tye en details soek, dit maak jou oud. Kyk hoe lyk my hare.
Ek het oud geword vir details. Ek het oud geword vir hierdie goeders. Ek wil vanavond vir jou sê, weet jy wat, soek jy om die beste, wanneer jy op jou knieën gaan en sê, Vader, lei my, tree vir tree, dag vir dag. God het 'n plan vir jou lewe om hierdie wêreld te gaan change. Maar wie wat moet jy doen? Jy moet sy voetwerk dophou. Wanneer 'n rigting verander, is daar 'n shift in jou gebedslewe, is daar 'n rigting in jou spiritual journey, is daar 'n verandering in jou spraak. Maar hou sy voete dop. Hoekom sy voete? Want die woord gaan my en jou verander.